Goeiemôre, dis donderdag. Opstaan tyd hier so by Nosop. Gisterand se nightdrive was baie lekker. Sê ek vir jou, maar hier oralste daan toe hy geloop en hier so die witvanguil. Die witvanguil het geloop. Hier so. Oral hier. Op sy nesie waar hier op bo in die boom sit.